De afgelopen paar maanden hoort ik in die boek Job. En ik ben geïnteresseerd. Zo, ik heb mijn kop eens geplaatst. Wat die Job te dwaas, wat om ervaren om te verstaan wat er bij hem aangaat. Maar dat is ook zo. Ik heb ook een lekker Bijbel zien schrijven. Dus toen ik Job gekregen en was van die kerk vrouw wat in Job nogal voorkomt. En dan besef je wel, ik was nog in de tijd. En één keer iets of één preek om de grootheid van God te verduidelijken. En ik kan verstaan, die soort, ik heb het nu goed gedaan om Psalm 34 te lezen. Die wat die online Bijbelstudie van Billy Graham gekeken in die week, sinds al, dat is al iets weer van één Petrus, wat hij met hem bespreekt of ons bespreekt. En Psalm 34 en één Petrus, de brief is nogal waar en naar elkaar verbind en gaan uitgerust met die lijnen krijg rondom dit. So, hier is nog Psalm 34. Ik heb zo die schijf als we zeggen voor elkaar, hier is nog eens. Als iemand zwaar gaan, of het financieel is, of het ziekelijk is, of het met een afsterbe is, dan zijn ons die woorden. Dus voor het geven mensen troos, want het nu genoeg is, want hier is nog. Maar wij keer is het ons niet woord. Wij keer geen die vir die mens die troos wat hulle nodig het. Want ons verstaan nie iets van wat ons eigenlijk sê, as ons sê die Heere is nader, hy is die Manuel God met ons. So van die laatste tekstgedeelte wat ons lees, denk ek sluit dit baie vir ons aan. Dit is een taal van boodskap en het sluit eigenlijk daaronder by, wat is dit nie? Want so dit gebruik van die tyd van ons leven verswaar is so klein ons. En beleef was een ander van ons, ons is zwaar. Het is leven moeilijk omstandig. Het is moeilijk om hoopvol te wees. Het is moeilijk om staan vast te staan in ons geloof en om vast te houden aan de beloftes van die Heer. So vandaag als ons Psalm 34 lees, kom ons lees dit by die wete. Maar lees nie het woord. Lees nie die beloftes. Dit is bevulling gekom in Jesus Christus. So ons al uit gaan lees vandag en jy sien, dit gaan vir openbaar word. Mag ons so wees dat vir ons juist hoop sal gee, juist moed sal gee, juist kracht sal gee, nie net vir vandag nie, maar ook vir die dag van morgen, die rest van die jaar wat op ons dag wacht, en die dag wat nog gaan kom. So as jy jou Bijbel ook het, was in 517, het 81 vertaling, Psalm 34, opskrif is die Heere is nabij. Die psalm is geskryf, so hy word opgedeel volgens die alfabet van die nieuwste alfabet, so elke vers word met alfabetiese letter verbind basis. So ons begin met vers 4, maar baie begin met ek wel met vers 1 al. Eigenlijk is vers 2, vers 3 en partij verband is. Een lied van David, hy het ook aan sinne gehou. Ik een man. Hij was een beetje koekoe, so jy kan dit wel sê, by Abimelek. Die het hem weggejaagd en hy het pacht gegeen. Dit verwijs daar, so dat 1 Samuel 20, dat hy oor die gaan praat, waar David is die Filistijne gaan doen, want ek oorwin die Filistijne, en dan kruip hy weg die Filistijne, van nou vir die sê. Dan begin hy met vers 2, skryf David aan, sê, ek sal die Heere altyd weer prys. Sy los sal altyd op hun lippe wees, as in die roep van die Heere sin, die wat zwaar is wat ek hoor en waar blij is, sin saam met my oor die grootheid van die Heere, en laat ons saam sy naam prijs. Ek het die Heere aangeroep, en hy het my geantwoord. Hy het my gered uit alle doodsgevare, die wat zwaar is, sien opdal om die straal van blijdskap, hulle word nie teleurgestel, hulle verwagting nie. Dit is so mooi, want die 66 kwam over die uitstraal van vreugde. As jy gesê, ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Heer het gehoor. En al my benauwdhede het hy my gered. Die engel van die Heer is langs en daarop rondom die wat die Heer dien en redden. Kom ondervind en sien self dat die Heer goed is. Vyf kwam spraak van ons smaak en proe en sien self dat die Heer goed is.
Dit gaat goed met die mens wat ons skuil. Julle wat aan die Here behoort, dien hom. Wie hom dien, het geen gebrek. Selfs wie ons by gebrek het, kry honger. Maar wie die Here se hulp vra, kom niks kort van al die goeie dinge. Kom kinders, luister na my. Ek wil julle leer hoe om die Here te dien. As iemand die Here lief het, en lang die Here begeer om die goeie te geniet, moet sy tong weer hou van kwaad praat, en sy lippe van leens. Hy weg van kwaad af, en doen wat goed is. Soek vrede, en jaag dit na. Die Heer sorg vir julle verdiges, en luister na hulle opgeroep. Maar hy tree op, en die wat kwaad doen, en vir jouself die herinnering van hulle genade af. As die regverdiges om hulp roep, hoor die Heer hulle, en red hy hulle, uit al hulle benadeelde. Die Heer is naby die gebrokenes, hy help die moedelooses. Al word die regverdige ook weer hoeveel rampe getref, die Heer red hom uit almal. Die Heer sorg vir die hele liggaam van die regverdige, geen been word gebreek nie. Die kwaad wat die goddelose doen, bewerk sy eie ondergang. Vir sy vyandskap die regverdige sal hy bloed. Die Heer maak dit iemand vry, wie by hom skuil, sal nie as 'n skuldige behandel word. Dis hoe Fanny Tiu Oosmaal boos sit wat emeritus leraars gesal kon sê dat die persoonlijke stel dat die persoon is so ruim al so baie ons dit vraag wat daar eindelijk vir ons wil sê. So persoon 34 het daar is een getuienis waar hy in die tyd van Saul weggevlug het en daarom die Filistyne gaan skuil het, toe dit bang geword vir koning Akis, koning van Gat, bang, die Filistyne. In hierdie geval hy wat ons na 1 Samuel 20 vanaf vers 21 vanaf vers 10 tot 15, en 1 Samuel 21 val so mooi daar in die middel van die tyd, want die Saul probeer om vir daar te vang en vir daar te dood te maak. So hy het sien, Jonathan gestuur in die opdracht en vir daar te gaan vang, daar te terug te bring, en dan Dawid doodgemaak. Dan gaan Jonathan, hy waag nie vir Dawid nie van, en Dawid vlug na die Filistyne. Die Filistyne ken vir Dawid, en hy die man het wat 10.000 mannen doodgemaak het, die vrou het in ons gesin, maar Dawid was bang vir koningmakers. En hy krankzinnig begin optree, om die bedreiging vir die koning in te hou. Daar het rondgeloop en eer gekrap, want skyn is in mond uitgekom, aan die tas van binnen en goed in dit, is die speeksel daar geloop het, en as gevolg van sy optrede, het die koning nie vir Dawid as die bedreiging gesien. So hy toe nie vermoor nie, en eerder maar het gaan. So die tyd van Dawid, so na baie dood, is wanneer Dawid die Psalm na skryf, die Psalm 34. En ons beproeving is baie. Stel jy voor die dag, wat die Christene toenemend gemarginaliseer word. Hulle word nog nie fysisk vervolg nie, maar oral waar hulle wel elke hoek en draai, word hulle beleed. Hulle word gegrys, hulle word gereeld belas. Onder die invloedleiders van die wereld, is die neiging in die Christenskap. Alle ander geloof of ander dinge, en teendeel, die Christendom word toenemend meer en meer geblameer, verskeie probleme, wat ons samenleving waargeneem. Het is net een gepaste beskrywing van ons tyd, maar ook amper bijna 2 miljoen gelede. Die apostel Petrus is soortgelyke omstandighede aan Christene geskryf. Dit is nog die visie vervolg nie, maar die wêreld sy groeiende afkeuring het hulle gereeld in gesig gestap. Beledigings, koue skouers wat hulle gekry het, as teen hulle gelaas het, teen God gelaas het. En waarheen het Petrus gedraai toe besluit om pen op papier te sit, om vir hulle brief te skryf, om hulle te bemoedig. Ek het Psalm 34 gedraai. 2 keer. Al 1 Petrus' brief vir Psalm 34 aan. Kort is daar in hoofstuk 2 vers 3, en dan weer ek uitvoerig in hoofstuk 3 van vers 10 tot 12. Dit is sommige gedeeltes daarin, dat Petrus op naam vir Psalm 34 gepeins het, terwyl hy voorbereid het om die brief te skryf aan die vroeë Christene in die tyd van Heiden. As jy nou mooi gaan kyk in die tekst, wat maak het eindelijk sin?
Maar die spiegelschakel tussen Petrus' dag en ons dag, in Psalm 34, is wel in vers 20. Hy sê, al word die rechtvaardig ook weer hoeveel rampen getref, die Heere red hom uit allemaal. So as hy skryf, Petrus en David vir ons te sê, maar hy voel vir verdrukking. Hy voel vir moeilijkheid. Stam recht van hy, stam recht geslagen. So om te sê, hoe Petrus bestaan 34 bereik, help ons om die rijkom te sien, wat David hier bestaan 34 toe. En soos Petrus gesien het, bereik bestaan 34 ons voor vir moeilijke tye. Bestaan 34 bereik ons voor vir zwaar tye wat op ons maak. So is dit een oproep vir Gods volk om saam met David sy verlossing te vier uit die hende. Maar ook terwijl ons dit doen, om ons self voor te bereid vir ons eie beproevings. Het sy het reeds teenwoordig is in ons leven, of het nog op die pad is, of het nog kom. En ons sien het die tweede vers, waar David sê, hy sê, ek sal die Heere altyd weer prys, sy lof sal altyd op my lippe wees. Hoekom sê altyd? Hoekom altyd? Kan ons vijel aan het wat in die lofprysing van die Heere al ongewoonlik, of tenminste onverwaas is, tye waar hy ons aanvaar, dat lofprysing wel maar oppak. En hy sal het wees. Dit gaan jy einde. Moeilike tyd. En die Heere baie in leiding gaan. En die aardse is waar al verdrukking is. Toch, David, nadat hy die soe beproeving gekom het, sê hy, ek sal die Heere in alle tye loof. Goed of sleg. So nie in goeie tye, wat een lofprys so makkelijk is. Maar ek dink vandag se tyd, is dit juist moeilik dat dit ons goed gaan. Dat ons vergeet of ons afhanklikheid van die Heere. As ek ons goeie gezondheid het, en goeie waardekening het, is dan, waar ek toe hier eindelijk, ek aan myself kyk. So, die lofprys moet kom, nie wat hy alles raag gelijk het. Hy is wat het moeilijk gaan. Maar nie met die laai tyde, hy sê alle tyde, wat hy bedreig word, wat hy moeilijk is, wat hy onzeker is, wat hy pijnlijk is, daarom op daai oomblik, en die moeilijkhede van die lewe, die beproeving, en die pijn en onzekerhede, daar is die tyde wat hy van praat, van alle tyde. Dit is die context waar hy vers 9 moet lees. Want sê, kom en ondervind en sê self dat die Heere goed is. So wat ek in Petrus 2 vers 3, wat op sinds kan sê, jy het anders ondervind dat die Heere goed is. Dan doen Petrus eindelijk beroep op wat die benauwd is, gegroei. Dat hulle in hulle verbreding ervaar het. Dit is precies waartoe David ons bestaan 34 groep, om te ervaar en te sê dat die verbreking in die slechte tyd is die Heere goed. Om teen hulle kans te vertrouw. Leen op hom. Rus in hom. Wat hulle leid, wat geen uitweg is. As al die hulle sleg is, ervaar steeds en sien dat God goed is. So met die hulp van die psalm, die apostel Paulus, Petrus ons vier waarhede wat hy ons nie help uitsien. Uit die psalm 34. Van sy geslag, maar ook vir vandag vir ons. Die eerste ding is, ons volk sal lei, ons sal sorge, vers 19 tot 20 praat daarvan. Sy eerste deel van vers 2, dat sy al word die rechtvaardig ook in hoeveel rampe getref, al word die in hoeveel rampe getref. Waar is daar een gewinste? Waar gaf jou een effect? Hoor het mooi. Sy moet te vinnig aanbeweeg. Jesus het die volgelinge gesê, daar in Johannes 16 vers 32, in die wereld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed dat die wereld klaar bevind. En die apostel Paulus was in die gemeente rondgegaan, terwyl hy hulle geleer het, van die Christelike leer. En sy, Handelinge 14 vers 22, en sy, ons sal eers deur baie verdrukking moet gaan,
voordat ons die koninkrijk van God in kan kom. Dan skryf hulle die gemeente van Thessalonika, dan sê hy in Thessalonikense 3 daal, dan skryf hulle, so dat die een van die Here onder die vervolgenis sal begin wankel, dat ons ter wille van ons geloof vervolg sal word, staan vast, dit weet jy. Is om God sy volk te wees, die regverdiges te wees, is geen belofte vir ons van aardse gemak. Trouwens, daarmee is saamkom beloftes van beproeving. Ons gaan zwaar kry. En nie sommige nie, sien baie beproevings. Baie is die beproevinge van die regverdiges. Ek het al vandag sê, wel, dis redelijk een zwak behandeling van een machtige God, die moes hy mense, ek weet, hoekom moet ons aan syne wees, hoekom die moeite doen om regverdig te wees, as dit is hoe God ons laat. Van zwakke kan, en onregverdig is, hulle leef nie in voors. Maar al Jesus 25 tot 22, wat hy duidelijk maak, dat beproeving twee contrasterende doeleindes heen. Een vir die regverdig is, en ander een vir die onregverdig is, vir God en Christus, vir God se volk, en vir God se vijand. Hoor mooi as hy vers 22, as hy die kwaad die God en Christus doen, bewerk sy eie ondergang, vir sy vijandskap, die regverdig is, sal hy boet. Maar die Heere maak sy die man vry. Wie by hulle skryf, sal nie as skuldige behandel word. Sien, verdrukking, verwoes die goddeloos, dit is die einde van die story, is klaarpraat met hulle. Dit is wat hier benauwdheid maak die regverdig is. Dit is die einde van die regverdig is. Dit openbaar en dit ons ware kleren. Dit is een nederige effect op ons, dit is een verhardende effect. So verdrukking het een reinigende effect vir regverdig is, terwijl het een straf effect het vir die goddeloos. Aan die goddeloose sal eerst en vooral altijd finaal veroordeel word. Sê, regverdige sal nie veroordeel word, dan is hulle verdruk, al gaan hulle die swaarheid, die Here self sal hulle verlos. Maar misschien moet ons vraag, wie is die regverdiges? Wie is die regverdiges van wie David hier so praat? Hier in vers 16, wie is Godse volk? Wie is die Heilige? Wie is die Heiliges? Dat die hart nou maar in honger wees. Hy kon deel wees van die groep mense. Maar kom Paulus, hy vertel vir ons weer van Godse volk, as dat net regverdig is. Maar ook wat hulle regverdig maak. Hy sê, dis neker, die wat swak is, dat hoor en daarover bly wees. Hy sê, alles die wat opkyk aan die Here, die wat die Here dien, die wat die Here stel, die wat aan die Here soek, die wat wegkry van kwaad, en doen wat goed is en vrede soek. Sê die regverdige is hy wat genoem word, die gebroken is, en die moedeloos is. Dit is die regverdige. Misschien klink het soos jy. Misschien klink het soos jy. Gebroken, moedeloos. Dit is die Heere in beskaling ons impliseer, soos vers 19 duidelijk maak, sal God se volk swaarkry. Die verdrukking van die regverdig is baie. Die geloos van hier ons neem hier voor die uiterste ergens. Ons gee nie voor dat Christus dat ons van beproevings in die wereld bevry. Trouwens, ons neem aan dat het bring vir nou meer as wat het minder is. Baie beproeving. So sê Petrus soos hy lees het, in 1 Petrus 4 vers 1, omdat Christus dan lichamelijk gelei, moet jy ook met die gedachte moet jylle ook die gedachte wapen dat wie lichamelijk gelei die sonde afgereken. En sy vader in 1 Petrus 4 vers 12 en 13 sy geliefdes moet nie verbaas wees oor die vuurproef waarin jylle onderwerp word. Dit is nie die speens wat met jylle gebeur nie. Wees jylle bly hoe meer jylle die leiding van Christus deel, want dan sal jylle ook dat oordeel van vreugde by sy wederkomst in heerlikheid. Sê verwachting, berei jou hart daarvoor voor. Gaan gebeur. Verloos hoe jy laat ons gewapen is. Nie verbaas is nie. Kom ons wees gereed om te ervaar en te sien dat in die slechte tyd is die Here goed. En vir ons die tweede vind. God
goedste mens te doen goed terwijl hulle wag. Die idee van wag word geïmpliseerd daar in verse 12 tot 19. Die voorspelling is dat de verlossing van de proeving nie onmiddellik kom. God is nie al genie die land wat die goud vryf en dan kom wense kan gee, maar op daardie oomblikkelijke oomblik vervul word. Hy is God die almagtige. Hy regeer die heel al sonder ontslag. Hy kies vrylik om regverdig is te wen en hy doen dit op sy tyd, nie ons tyd. So vers 12 tot 19 verskaf vir ons 'n dikke verduideliking vir die regverdiges en hulle baie beproewing. As die eerstens, die belofte van goddelike redding is nie 'n belofte van onmiddellike redding. Hoor mooi, wag in beproewing is deel van dit wat die beproewing maak. God bedoel dat sy volk moet verduur in lyding wat nie dadelik net kan verby. 1 Petrus sê spesifiek hieroor en God daar oproep om te wag vir God se tydsberekening. 1 Petrus 1 vers 6 oor lees vir julle. Sê verheug julle hieroor self as dit hoor dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings. Dis wel langer as wat jy wil hê moet wees, maar een skerm verhouding tot die ewigheid van God. Dan moet daar aangedink. Skerm die verhouding tot die ewigheid van God. Dan ga jy verder aan die Petrus 5 en 6 en sê, onderwerpende daar met nederigheid en krachtige hand van God, sodat hy hulle kan verhoog op die tyd wat hy bestem. En dan vers 10 van die Petrus 5 sê, God dat alle genade gee, en wat hulle geroep het om Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal hulle, nadat hulle, 'n kort tydjie gelei, sal weer oprig en hulle moedig sterk en standvastig maak. Dis die eerste verduideliking, die belofte van goddelike redding, is die belofte van onmiddellike redding. En tweedens, swaar kry en lyding is geen verskoning vir kwaad nie. Sê dit waar ons wag op goddelike redding, roep Psalm 34 ons eerder om goed te doen. Psalm 34 het twee groot dele, vers 1 tot 11, dis die oproep tot aanbidding en tot getuienis by ons wat so kan stel, wat ons vertel hoe God hom gered het, hoe God by hom was, en dan vers 12 tot 21 is die onderrigting, is die lesse wat daarin kom gee. Daar afdeling, vers 12 begin, dit sê, kom kinders, luister na my, ek wil julle leer hoe om die Here te dien. En dan doen daar beroep op ons, op ons begeerte na die Here, en verbaai daar, en goede sien, en sê wat, sê ons moet klaar, en sê ons moet brom, ons moet hartse wees, verkwaad wees, diep wees, ons bekommernisse. Nee, hy sê in vers 14 en 15, en sê, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leens. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. In ander woorde, die pyn van beproeving is nie verskoning vir boosheid in ons lewe, vir ons om aan te jaag, vir ons om sonde te doen. Die beproeving van onregverdige behandeling in die werk of trauma in jou kinderjare, of in die lediging wees jou geloof, is geen rede vir Godse mense, Godse kinders, om op te wees die duivelse. Beproeving is geen verskoning vir kinderbaadjes, of sondige angst, of sondige bloed, of geestelike apatie nie. Sê nie, trouwens, beproeving is 'n oproep tot Godse volk vir precies die teenoorgestelde. Sê met werk en toon eerder in die oor van die regverdig is as een oproep om des te meer goed te doen, om ons tonge te bewaar van die kwaad, ons harte van ongeloof. Hy sal ons ligte werklik skyn en eer gee aan God. Ons sal dit nie. Verstaan hoe om die tekst so ryk is. So nie kom die regverdig is baie beproewings te staan
in hierdie lewe nie. Maar hulle doen goed terwyl hulle wag, terwyl hulle beproef word. Die regverdige is regverdig in verdrukking. Die regverdige is regverdig wanneer hulle lewens bedreig word. En hierdie teen, in Psalm 34 op goed doen terwyl ons wag, is wat Petrus aanspoor om na hierdie Psalm toe uit te ruik en ons die lesers aan te moedig. Skryf daar so, 1 Petrus 2 vers 12, hy sê, hy sê, gedagte hy altyd goed om die heidens, so dat al praat hulle kwaad van hulle, asof hulle misdadigers is, hulle hulle voorbeeldige lewe kan sien, en God kan verheerlik op die dag van afrekening. En dan haal hy vers 13 tot 17 van Psalm 34 aan, as ondersteuning om dit te gaan sê. Gelees 1 Petrus 3 vers 10 tot 12, en hy haal amper precies net so. So sê David vir sy volk. So sê Petrus vir Simon. En nou sê hierdie Psalm en 1 Petrus vir ons self sê verdrukking is geen verskoning vir sonde. Trouwens, die beproeving, die verdrukking, die swaar is die nuwe oproep om goed te doen. Dis die vraag ons allemaal die wonder is, wat ek goed doen ons terwyl ons wag in ons alledaagse beproewing? Doen jy goed terwyl jy wag? Is jy besig met kwaad terwyl jy wag vir jy? Waartoe gaan jy gelei word die volgende week? In onderdrukking, in moeilike omstandighede, in beproewing. Wat gaan jy doen? En daar punt, God het sy volk geheel. So dat sê vir ons, sê geheel en al holisties, die skaas maar die volle finaal, is vers 20, is dit in al die verskeie oorgedane taal in die beskaling. As jy moet die beskaling lees, sal jy iets achterkom van alles, of van al, of van alle, en van niks. Vers 2 begin en sê, ek sal hier altyd weer kruis, sy los sal altyd op my lippe wees. Hy het my gered uit alle doodsgevare. Uit al my benoud het hy my gered. Wie om die het geen gebrek nie, maar wie die Heere sy hulp vraag kom, niks voor van al die goeie dinge. Die regverdiges red hy uit al hulle benoud het. Die Heere red hom uit al die ramp. Waar jy? Jy het jy nood in jou finansies, of jy siekte wat jy het, of die moeilijkheid met familie of die werk nie. Dit sê alles, verlos van alle vrese, van alle probleme, alle beproevings, en daarom vraag ons, verlos hoe jy regverdig is altyd. Die antwoord op Psalm 34 kom in vers 21 voor. En hy laaste alles, hy laaste allemaal. Hy sê weer, so dan vers 20 begin, sê, al word die regverdig moet hier hoeveel rampe getref, die Heere red hom uit allemaal. Die Heere sorg vir die liggaam van die regverdige, geen been word gebreek. Is toch duidelijk? Is hy alles in? En die vers 21 sê dit vandag vir ons die duisterste deel van die besanning en ons hecht nie meer veel symboliese betekenis aan bene. Maar in die Bijbel bene allerhande figuurlijke betekenis afhangende van context. Ons hoor nie van vlees en bene wat verwijs in menselijke lichaam of na een verwantskap of bene wat begrawe word. Bene is die laatste verblijvende deel van die lichaam. Daar die vlees verteer is, het verrot is, en dan niks nie oor is, dan bly die bene oor, is al wat oorblik. So om bene te sien, die vel van iemand wat leef, is teken van hongersnood, of van siekte, of van vermorsing. Want bene verwys op die diepste deel van die mens. Genesis en Exodus onthou twee vreemde vermeldings oor bene. Die eerste ene, groot was nie meer bekende bene as die bene van Josef. Door Genesis eindig met Josef, die kinders van Israel, het dat afleid,
en zijn gemeentes uit Egypte naar die beloofde land te brengen, want God hulle sal verlos. En wanneer Israel die uittocht maak, dan word die belofte vervul, waarin so dit werk in vers 19 lees, dus Moses die lichaam van Jozef saamgevat, want Jozef het die seuns van Israel van destijds uitdrukkelijk met die eetblad beloof. Hy het gesê, God sal beslis later na hulle omsien, en dan het hulle lichaam van die was saamgevat. So sê, Jezus is oor wat Jozef vooruitgesien, dat God hulle gaan red. 430 jaar in slavernij. Lang. En hy het jou deed van moeilijke omstandighede maar een klein lijk, nee. Maar God stondig is. As jy vergelijk met 430 jaar. Hy het gesien. Hy het geweet, God by die getrouw in sy belofte van Abraham en sy kinders. En soos die belofte land het. Maar nie het begeer is, dus so is boek daar in Joshua, eindig die boek met Joshua se bene. Joshua 24 vers 32 sê, die lichaam van Joshua, wat die Israëlieten uit Egypte gebring is, is in Sichem begrawe, die stuk grond dat Jakob die nageslag van Gamor, vader van Sichem gekoop het, vir 100 stukke son, grond die eiendom van die nakomelinge van Joseph geword. En dan in die Nuwe Testament, 4 Hebreërs, dit as 'n groot geloofsdaad, Hebreërs 11 vers 22 sê, omdat Joseph gegroei, het hy kort voor sy dood melding gemaak van die uitdog van die Israëlieten het opdracht gegee in verband met sy lichaam. Het te midden van dit alles, voor die vermelding van Jozef, sy bener en Exodus 13, om instructies voor hoe die paaslam gegeet moet word in Exodus 12. Wat mooi, als dan in Exodus 12 as jy verder was, dit moet gegeet word in die huis, waarvoor het bedoel is, van die vrystap mis buiten toe geneem word, geen deel van die paaslam mag gegeet word. Daar is iets heilig aan dit. So dit lyk, dat die bene heilig is. En ben jy nog nie voltooi. Daar kom ons maar in die tekstgedeelte, die sekel 37, en sy visioen van die vallei vol droe bene. Die bene was die oorblijvende dele gewees van die lichaam wat eens gelewe het. En die droe bene verteenwoordig die dood, maar toch nie die tale verwoesting. Van iets by oor. Bene bly oor. God sê die seer kom te profeteer en natuur vlees terug en sê dit is in alles terug aan die gebede van kan jy asem as dit die herstelde lichaam en dan word al die leer van God sy mens en die gaafheid opgewek. Van alle woorde, hier ongeskoonde bene, hier behoude bene, hier ongebroken bene vir die woorde hoop op opstaan dat God op sy perfecte thuisverrekening die bene weer in mekaar sal maak en die vlees sal herstel en asem sal gee die droe bene weer tot volle lewe sal bring ter opstaanskrag. En dan kom ons terug aan Psalm 34. God in die gemeente die bene van die regverdiges bevang. Dis 'n belofte van opstaan. Hy hou hulle om dit herstel. Het goed op. Opstaan beteken geen dood. Trouwens, opstaan vereis die dood. Jy moet eerst sterf om ware tot lewe gebring te word. Net soos verlossing beteken toch geen nikheid. Daar moet eerst nikheid wees voordat jy daaruit verlos kan. Psalm 34 sê nie dat hulle regverdig is en nie sal sterf nie. Dat hulle nie in hulle vlees sal lei nie. Dat nie in hulle vlees sal sterf nie. Gaan gebeur. Maar Psalm 34 beloof dat God ons wel sal opwek. Ons bene bewaar sal word. Dat vergeerlik is nie letterlik. Nie een mens sal gebreek word. Regverdige man kan inderdaad bene met homself met gebreke bene sterf. Die punt is, God sal sy gebede bewaar, God sal hom oprig, God sal hom weer in mekaar sit en weer vlees en weer asem gee. En beproewing al matig om dood, sal op die oude einde nie die regverdige verslaan. Sy het gelees waarom Josef vir sy gebede omgegeet is dat hy gegroei dat God op een dag weer sal opwek.
En weer waarom God zijn volk opdracht gegeven om niet weer van Paaslam te breken, is dat God een dag die ware Paaslam zou ontdekken. Zo berig Johannes 19 vers 36 in het woord van Jesus, sê dit gebeur so die skrif vervul kan word. Geen weet van ons sal gebeur word. As ons betekenis van dinge ken, sê ons op daardie stadium in Johannes die evangelie, Jesus gaan opstaan. Hy sal nie dood bly nie. En hierdie ongebroken Jesus teken, God bewaarde, God sal hulle oprig, hulle laat opstaan. So as we terugkom na die vraag van alles en van niks, van Psalm 34, reed God rechter, altijd rechtvaardig is? Antwoord is beslist ja. Van alle feesten, van alle bekommernis, van alle problemen, van alle ellende, God sal al sy gemeentes bewaar. Nie een wees sal gebeur word. Dat beteken, daar sal probleme, daar sal beproefs, selfs die dood wees. Maar daar sal ook een opstaande aan die andere kant wees. En God sal sy volk verlos, nie op hulle voorkeurtyd nie, maar op syne. Gelus, omdat jy echt van hen geweet het, in ons beproewings, hoe ernstig God kan, wat in algehele redding vir ons kom, sal ons soveel meer gereed gewees het, om ons kortstondige beproewing te kom verdedig. Ek sluit af met die laaste punt. God sy mense loof en ontbid en vier ons saamste vers 9. So in een sin sê die hele verhaalte van die psalm. Maar van vers 4 kyk sê, sing saam met my die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Wat beteken dit om God te verheer? Beteken nie om hom groter te laat lyk as wat hy is nie. As op wanneer ons by mekaar kom, om sy lof te sing, om groot te laat lyk, terwyl hy eintlik maar voor, klein voor, dit sou wees om ons in mikroskoop te vergroot. Met in mikroskoop die klein voorwerp, en laat my groter lyk as wat ons sodanige swak oë eintlik maar kan sien. Ja. Inteendeel, wanneer ons ons stemme saamvoeg, en saam die verering van God, vergroot ons om, soos het hy skoop doen. Want hy skoop neem massiewe voorwerp op wat klein lyk vir ons brose menslike oor. En dat het ons meer lyk soos dit werklik is. Enorm hoe ons vermoe om te begryp hoe ons verstaan. Dit is meer die vergroting wat ons doen, wanneer ons aan dreig met mekaar kom. Die soort vergroting wat ons doen vir mekaar en vir ons wereld, dier ons woorde en dier ons levens. So God is groot, hy is enorm boos vermoe en begrip. En hy is heerlijk boos vermoe om die volle op te kan waardeer. Hy is krachtig boos vermoe om te kan meet. Tragisch genoeg, like hy dikwels klein vir ons brose gevalle sondige menslike oog. Ons sien hom nie soos wat hy werkelijk is. Ons het hulp nodig. Ons het hulp nodig van David, van Petrus, van mekaar. En ons vergadering weer is as een kerk vir daar die soort vergroting. En vir mekaar te herinner wat hy werkelijkste is. Wat hy heerlijkste is, wat hy kostbaarste is. Dat in ons levens en deel ons woorde wil ons hierdie waarheid, die skoonheid en waarde van God en Jesus Christus groot maak vir mekaar en vir die wereld, wat nie werkelijk sien, soos wat het moet wees. Maar is die laaste komponent, soos nie kan miskyk. David rapporteer in die feite in die psalm. Psalm 34 is nie een losstaande, objektieve verslag wat David kan beskryf nie. David vier fees. Hy borrel oor. Hy het Godse goedheid in die slechtste tye ervaar. Wie van jou dat God gaan wegkryk, omdat jy geweet het, iemand soek jou bloed en wil jy dood maak? Wie van jou dat hy doodlikke, hy doodsangst ervaar?
Dawid het ervaar. Maar dan jubel hy in die Here. Hy het God se goedheid die slegste ervaar. Hy is gelukkig. Hy sê in vers 3, laat die Here gehoor en bly wees. God word nie so goed gemaakt in ons woorde, in ons lewens, in ons bloed, die waarheid rapporteer, soos hy is, maar wanneer ons in hom bly is, ons is bly in hom, God ons, wanneer ons hom is, sy goedheid teenoor ons vier, en ons goedheid aan allemaal wat aan hom kyk, en hom vrees, en hom soek, en hom skuil, dan word hy goed gemaakt. Vraag as ons ervaar en sien, dat hy goed is, te midden van baie beproevings. Geliefd is, ek het breedvoerig probeer iets weergee van wat behoud van ons probeer ons sê. Hy is laatste ervaar. Hy het self gemaakt as wat een man is. Maar gelukkig, het ons sy volle bijgekom en besef te maak of jy man is of moet jy dink in jy eie kracht as jy sterk of in jy eie finansies as jy onafhankelijk of waar ook al mag wees, dit werk nie. Nee, God, daarom kon ek getuig dat jy in my bij is, dat God teenwoordig is. Mag ons vandag saam met Dawid, saam met Petrus, so laat geloof, dat is net vandag weer eens op die doen daar. Mag ons wat wat die omstandigheid is. Goed of sleg. Hier is na wat. Om nie Dawid sy woord vat nie, om nie Petrus sy woord vat nie, om nie Paulus sy woord vat nie, om nie my woord vat nie. So het jy gesê, kom, uitnodig, kom jyself, kom jyself en ondervind en sien dat God goed is. Soos jy doen, mag jy saam met Dawid, en Paulus, en Petrus, en my, en alle ander gelowiges, die Here verheerlik. Amen.